Hallo almal, ek hoop en vertrou regtig dit gaan met julle almal goed. Hier by ons gaan dit goed, ons is nou almal gesond. Ons is baie om vir dankbaar te wees, regtig baie om vir dankbaar te wees. Dis 'n mooi dag. Dit het lekker gereën hier by ons. My vrou is gelukkig want ek het die huis gestofsuig gister, maar dit is sommer 'n ligterlyn. Waar ek eintlik vandag met julle wil gesels is oor geloof en omstandighede. Nou, die afgelope Paasnaweek was ek regtig verstom. Ek is verstom gewees met wat mense reg oor die wêreld gedoen het om hierdie paastyd te vier. Weet, ten spyte van omstandighede het mense in baie gevalle regtig kreatief geraak om iets van hierdie wonderlike tyd van geloof en van hoop te vier. Om julle idee te gee, daar is dominees wat op die kansel geklim het en vir leë kerkbanke gepreek het, net sodat mense in hulle eie huise ergens 'n boodskap kon kry, iets kon hê om na te luister. Ons het in ons gemeente byvoorbeeld 'n Zoom erediens gehad. Dit was 'n vreemde ervaring, maar dit was 'n goeie ervaring en die terugvoer was besonders geweest. Om julle nog 'n idee te gee, Andrea Bocelli, ons almal ken die sanger Andrea Bocelli, het 'n solo konsert lewendig laat uitsaai op Paasondag en daar het hy vir niemand anders gesing nie as net vir die kamera. Maar juist vir kamera, so dat mense reg oor die wêreld iets daarvan kon beleef het. Nog 'n voorbeeld, miskien 'n laaste ene. Die Royal Coral Society het vir die afgelope 144 jaar, vir die afgelope 144 jaar, het hulle elke jaar Handel se Messias opgevoer in die Royal Albert Theater. Behalwe vir twee gevalle. Die een geval was met die Tweede Wêreldoorlog, en hierdie jaar was die tweede keer, wat hulle hom nie kon opvoer nie, maar hulle het gesê, weet jy, dan skep ons 'n virtuele koor, en dan sing ons saam, al is ons nie by mekaar nie, so as ek iets van hierdie afgelope paasfees kan sê, dan wil ek sê, ek dink geloof is gevier. Geloof is reg oor die wêreld gevier, ten spyte van omstandighede. Maar nou is ons so week of wat verder. En nou wil ek nie van hierdie mooi dinge afbreek of eintlik met die mooi daarvan weggooi nie, maar hier is nou waar vandag se boodskap inkom. Intussen het ons weer slegte nuus gekry. Intussen het ons weer gehoor dat hierdie tydperk van inperking, in 'n geval in Suid-Afrika en ek lei af in Namibië ook, en op baie ander plekke in die wêreld, die tydperk is verleng. Dis nie noodwendig goeie nuus nie, en dis asof die mooi, die waarde van Paasfees, wat ons 'n paar dae gelede gevier het, is asof daar die geloofshoogtepunt vervaag, wegraak, as gevolg van die omstandighede die slegte nuus vir ons gekry het. Kyk die mense nou wat op sosiale media aangaan, en nou moet ek sê, dis al wat party van ons het om onsself mee besig te hou. Maar kyk, mense wat daar aangaan en kla mense. Mense is bekommerd, party mense is kwaad, party mense is duidelik bang vir dit wat voorlê. Allerhande doemprofeet boodskapies word die wêreld in rond gestuur en op die nuuskanale is daar ook nie noodwendig goeie nuus nie. Hoe verder ons van Paasfees af wegbeweeg, hoe meer kry ek die idee dat omstandighede begin oorheers. Hoekom ek sê dit so? Omstandighede begin ons lewens en ons uitkyk op ons lewens oorheers. Dus, en as ek so 'n bietjie miswillig kan wees en 'n lyn kan trek, dan wil ek sê dat omstandighede in 'n sekere sin selfs ons geloof begin oorheers. Daarom wil ek graag vandag met julle 'n enkele gedagte deel. Dis dalk iets wat jy al van tevore gehoor het. Dalk hoor jy dit vandag vir die eerste keer. Hoe dit ook al sê, herinner ek jou dan daaraan. Of dan deel ek dit graag vandag met julle. Dis 'n baie eenvoudige gedagte, maar ek wil graag met julle deel. Voordat ek dit doen het, onthou net een ding. Onthou net dat hierdie nie die eerste keer in die geskiedenis is waar mense se lewens oorheers word deur omstandighede nie. Ek meen Jesus se volgelinge, Jesus se eie disippels, het iets daarvan beleef in net na Paasfees, net na die kruisiging,
in die week of wat, of die kort tydjie net nadat hulle die kruis beleef het. En ons lees daarvan in Markus 16 vers 1 tot 15, lees saam met my, daar staan toe die sondagmore verby, of toe die sabbedag verby was, het Maria Magdalena en Maria die ma van Jakobus en Salome reukolie gekoop om die lichaam daarmee te gaan balsem. Die sondagmore vroeg kom hulle by die graf aan net toe die son opkom. Hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol, want die klip was baie groot. Maar toe hulle opkyk, sien hulle dat het klaar weggerol is. Toe hulle in die graf ingaan, sien hulle een jong man aan die rechterkant sit met lang wit kleren aan. En hulle het groot geskrik, maar hy sê vir hulle, moenie skrik nie. Julle soek Jesus van Nazareth, wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle om neergeleed. Maar gaan sê vir sy disciples en in die besonder vir Petrus, hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het. Maar nou lees ons in vers 8. Hulle het uit die graf uit uitgegaan en weggehardloop terwyl hulle gebewe het van die skrik. Hulle het vir niemand anders daarvan gesê nie, want hulle was bang. Omstandighede. Vers 9. Na Jesus se opstanding vroeg die sondagmore, het hy heel eerste aan Maria Magdalena verskyn, uit wie hy van tevore 7 bose geeste uitgedryf het. Sy het vir die disciples gaan vertel wat oor hom getreed en gehuil het. En alhoewel hulle by haar gehoor het dat hy lewe en dat sy hom gesien het, het hulle haar toch nie geglo nie. Jy weet, weer eens omstandighede. Omstandighede maak dat hulle nie glo nie. Daarna het Jesus met 'n ander voorkoms aan 2 van hulle verskyn, terwyl hulle op pad was na die platteland toe. Hulle het dit vir die ander disciples gaan vertel, maar die het selfs vir hulle ook nie geglo nie. En nou staan daar in vers 14, later het Jesus aan die 11 self verskyn, terwyl hulle aan tafel was. Hy het hulle verwyd oor hulle ongeloof en die hardheid van hulle hart, omdat hulle nie die wat na sy opstanding hom gesien het, geglo het nie. Nou soos ek sê, dis omstandighede wat gemaakt het, dat hulle nie wou glo nie. Omstandighede wat gemaakt het, dat hulle vastgedink het in dit wat rondom hulle aangegaan het. In plaas daarvan, dat hulle geloof, hulle iets groter moes laat sien, het hulle net dit gesien, wat om hulle aangaan. En hier is die gedachte wat ek graag vandag met julle wil deel. En dit is dat hoewel omstandighede soms oorheers, ja, ons kan nie ons omstandighede ignoreer nie. Maar hoewel omstandighede soms oorheers, is het net God wat heers. Omstandighede oorheers, maar het is net God wat heers. Net hy wat regeer, net hy wat werklik in beheer is, net hy wat weet wat aangaan. En ek meen, daarvan is die opstanding self een getuienis op sy eie. Kom ons vertrou in die res van die jaar op God. Hy wat groter is as enige van ons omstandighede. Kom ons bid saam. Here, ons is maar mens. En soos ons lewens, lyk het my, beleef ons in ons geloof ook maar opdraandes en afdraandes, goeie en slegte tye. Here, ons gebed is dat U met ons sal wees, dat U ons sal beskerm vir al daar waar het moeilik gaan, dat U vir ons die uitkomst sal gee. En Here, wil U ons help, dat ons ten spyte van omstandighede steeds sal bly glo. Steeds sal bly vashou, en U steeds sal raak sien. Om Jesus naam ontvang. Amen.